Goeiemôre, baie welkom by vandag se oordeenking. Kom ons buig net die hoofde saam in gebed. Here, baie dankie vir die voorreg om u woord vandag saam te kan lees. Mag ons elkeen daardeur gevoed word. Amen. Paulus teken vir ons op in 1 Korintiërs 4 vers 5. Daarom moet julle nie te vroeg, voordat die Here kom, 'n oordeel uitspreek nie. Hy sal ook die dinge wat in duisternis verborge is, aan die lig bring en die bedoelings van die hart bloot lê. Elkeen sal dan van God die lof ontvang wat hom toekom. Die Korintiërs het mense beoordeel op grond van persoonlike voorkeure en verklaar dat sommige vir Paulus en ander vir Apollos is. Uit hoofstuk 4 vers 5 blyk dit ook dat Paulus se betroubaarheid in twyfel getrek was. En dan in vers 5 maak hy egter duidelik dat niemand die reg het om voortydige oordeel te vel nie. Dit is 'n voorreg wat alleen die Here toekom. Mense se kennis en insig is beperk. Ons besit nie 'n volledige begrip van die waarheid nie. Daar is altyd verborgde sake en die bedoelings van die hart wat ons nie volkome kan pyl nie. Net die Here ken hierdie verborgde dinge van die mens. En daarom behoort gelowiges nie 'n oordeel uit te spreek oor sake wat buite hulle vermoë en hul gesag lê nie. Persoonlike voorkeure kan 'n mens se oordeel heeltemal vertroebel. Geestelike volwassenheid behels die besef van jou eie beperkte perspektief en die vermyding daarvan om dit as 'n maatstaf te gebruik om ander te beoordeel. Mag die Here ons lei tot nederigheid en wysheid, sodat ons nie oordeel waartoe ons nie geroep is nie. Mag ons harte gevul wees met genade en ons oë oop vir die waarheid wat net God volkome ken. Mag ons leer om in afhanklikheid van hom te leef, sodat ons nie deur ons eie voorkeure mislei word nie, maar in geestelike volwassenheid kan groei. En mag ons mekaar met liefde en begrip hanteer, terwyl ons wag op die dag wanneer die Here alles in die lig bring en regverdig oordeel. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir die wysheid wat U tot ons elkeen se lewe toevoeg. Amen.